So hierdie is 'n storie van genesing. Ek het altyd geweet die Here genees. Maar ek ervaar dat hy wel genees want ek is genees. Omtrent 3 maande terug nou, 2.5 maande terug, het ek geweldig baie pyn gehad in my rug, in my lae rug. Dit was so, omtrent 'n week voordat ek genees is, het ek my laaste behandeling gehad. Maar voor dit, omtrent 'n week voor dit, het ek fisioterapie gehad en hydrotherapie op my rug. En tydelik reg en nie regtig improvements nie. Maar het was beter, maar ek het net geweet, iets is nog heeltemal reg nie. En toe die volgende week het ek chiropractic gehad by baie goeie chiropractor. En toe ek uitstap, toe weet ek nie, ja, dis tydelik, maar dis nog nie reg nie. So, dis daai donderdag en die sonnag oggend toe ek opstaan, toe besef ek net, hierdie ding gaan nie vanself regkom nie. Dit is meer as net pyn. En ek kom die sonne oggend kerk toe, ons is nogal op diens gewees, die oggend ek en Nita. En ek kry so 'n paar ouens, Johan van Merwe en François en ek kan nie nog almal onthou nie. En ek was stadium met Niels wat by my gewals en ek sê, "Jy right," hy sê, "Nee, ek het 'n bietjie pyn." En ek het vir hom gesê, ek by hierdie stadium van my lewe of soos ek nou voel, het ek genoeg gehad van chemical therapy. Ek soek divine therapy. Dis wat ek soek. En ek het my geloof, I just put it out there. Ek het net besef, hierdie kan nie genees word deur 'n mens nie. Dit is bo mense vermoor. Ek het net dit gevoel en dit ervaar. En ja, so dit is aangegaan en ons het begin met die diens en die worship het begin. En ek het nogal op hierdie stoel gesit waarop ek nou sit. Dit is nogal vir my significant, rarig. Toe ek hom sien vanoggend, dink ek, yes, thank you. This is my healing chair, hierdie. So ek voel toe weer, dit is, ja. So dit gaan goed wees. En ek sit 'n bietjie en ek voel toe nog 'n seer en ek staan toe op met die worship en op 'n stadium, moenie vir my vra die liedjie se naam is en wie dit gedoen het nie, maar staan kom die woorde healing right now by my. Ek hoor dit duidelik. Want dit was vir my so prominent gewees op 'n oomblik en ek vra die Here, "Would you heal me please?" Maar ek smeek Here asseblief, ek het genesing nodig. Ek kan dit nie vat nie, dit is net te seer. En ek kry die gewaarwording, daai reality wat jy voel, dat iemand met jou praat, maar jy weet nie van, jy sien nie die iemand nie, maar jy weet dit, jy kan dit voel, jy is tasbaar. En ek voel die Here sê vir my, yes, I will do it. En ek gaan sit toe daarna, want dit is toe te seer, en ek besef net, ja, okay, dis reg, ek het die Here se stem gehoor, dit voel vir my regtig so, en ek gaan sit, en ek voel net duidelik 'n hand teen my heup, van my heup af tot by my knie, gaan, sag, baie, baie sag en lekker warm. En ek denk, wow, dis awesome. En ek begin te huil, en ek begin snik, regtig, soos in trane. En ek voel net die covering van die Holy Spirit oor my, soos en hy maak my toe. Hy maak my soos in sale toe. Ek is bewus van niks buite om my nie. Ek is net bewus van hierdie awesome tyd wat ek in die Heilige Gees se teenwoordigheid is. En hy cover my net, hy seal my net op 'n oomblik af. Die worship gaan aan, mense sing, maar ek is in 'n ander realm. Rarig in 'n ander realm. En dit gaan toe na 'n paar minute verby, want Nita was toe besig om te worship. Sy sien nie dat ek dit waardeur ek gaan nie. Na 'n paar liedjies toe kom sit sy en ek sit toe, my bene so vorentoe uitgestrek, want dit is die gemaklikste posisie vir my. En ek kom agter, maar something shifted hierso. Hier is iets anders, want ek kan nie meer tasbare pyn ervaar nie, dit is soos 'n gone. Ek begin my bene optrek en ek sê vir, hey, kyk hier, hier is iets anders, dit is nou, ek het die pyn en ek spring op soos 'n jong ou daar. Ek hol na al die ouens toe wat vir my gesê het, of vir my gebid het op oomblik, maar hulle oor ek net so groot en sê, what happened? Ek sê, the Lord preached. Ek is genees, kan julle sien? Ek lyk anders, sê, ja, jy lyk baie anders, dit lyk of jy gloei. Ek sê, ja, maar dis wat ek voel ook, want ek is regtig so in 'n plek gewees wat
dit net eenvoudig die Here kon gewees het wat by my was. En ek portray dit nou wat ek ervaar het vir op daai oomblik. En ek dink is mal wat van voor af, want hulle ek sien hierdie ou beweeg heen en weer in die kerk en hy praat met almal kyk so en almal great en so. Dit was daai awesome ervaring wat ek wou deel met mense, want ek kan hierdie ding vir myself en dit is net te groot gewees. En ek wou sê, look what the Lord has done. He has healed me in worship. I asked him yes, but he said he would do it for me because he loved me. En ek dink wat ek hieruit vir myself wil neem ook is dat wanneer ons genesing kry of ervaar op onsself, kan ons dit nie vir onsself van nie. En ek het iemand dit vir my gesê, you have actually received the oil of anointing, of healing anointing. En ek moet dit gaan beginne doen, ek moet dit practice. En ek het actually sondag wat voorbij is dit gedoen en dit was awesome gewees. Het net gevoel asof die Holy Spirit move op daai oomblik. En so ek dink dit is waar ek in beginne beweeg. En ek is so opgewonde oor wat die Here gaan doen rondom dit. So ja, ek is nou al vir paar maande genees, nog nooit verdere pyn gehad nie, soos in zero pyn, die ongemak waaraan my was, is totaal weg. And the Lord pitched in an awesome moment and time that I didn't expect fully. Nothing. I didn't expect